moet elke jaar oor Kerstyd werk. Lieve, Kerstvader julle. Ons moet serieus hier op hou drink as ons oppak. Ek doen nie weer. Maar die een ding dat dit moet werk maak is ons jaarlikse fondsinsameling Kersfeesshow wat ons vir die ouete huis doen. Kyk jouself die show wat jou vir jare sien. Die show is enormous. Kersies, versies en kompersies. Merry Christmas, opposition. Gelyk het Frans en Berg. Sê ek sê liefde, sê julle. Ben. Dit is Bauerbosch.